Hartlik welkom by hierdie oomblik saam vandag en dankie dat jy tyd maak om stil te word. Ek wil jou nooi om te laat gaan van spanning, enige bekommernisse en maak jou hart oop om Jesus vandag te ontmoet. Hy is gereed om jou te ontmoet. Vandag fokus ons op een van die mees menslike oomblikke van Jesus aan die kruis. Johannes 19 vers 28. Hierna het Jesus met die wete dat alles klaar volbring is en sodat die skrif vervul sou word gesê, ek is dors. Ek is dors. Sulke eenvoudige woorde, maar tog so diep. Sy laaste momente van lyding deel Jesus hierdie basiese menslike behoefte. Die een wat die lewende water beloof het, ervaar nou self 'n intense, uitmergelende dors. Ek nooi jou nou om 'n oomblik te dink oor hierdie woorde wat Jesus gespreek het. Waarna dors jy vandag? Regtig, ek praat van 'n diep dors, diep in jou siel. Miskien is jy dors na vrede, na rus, na betekenis of na aanvaarding. Jesus verstaan daai dors. Hy het self ervaar en hy weet presies hoe om dit te les vandag. Jesus se woorde wat sê ek is dors herinner ons ook dat hy ten volle mens geword het met al ons behoeftes en verlangens. Maar dit wys ook na 'n dieper waarheid, ons eie sielsdors wat net hy kan les. Ek wil jou nooi om hierdie waarhede te spreek oor jou lewe. Jesus verstaan my diepste dors en verlange. Slegs Jesus kan die dors van my siel les. Selfs in my droogste oomblikke laat Jesus nie my dors onbeantwoord nie. In Psalm 42 lees ons ook, soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. Ons is geskape met 'n innerlike dors wat net God kan bevredig. Jesus se eie ervaring van dors aan die kruis wys dat hy werklik verstaan het wat dit beteken om leeg te voel, om te verlang, om te hinker na iets wat skynbaar buite bereik is. Ek nooi jou ook nou om te dink aan iemand wie jy ken wat dors is. Nie noodwendig fisies nie, maar ek praat van geestelik of emosioneel. Iemand wat dalk soek na betekenis, na liefde, na aanvaarding of na hoop. Kom ons bid vir hierdie persoon. Jesus, ek bring hierdie persoon voor U. U ken hulle dors, U ken hulle honger in hulle siel. Net soos U aan die kruis dors was, verstaan U ook hulle diepste behoeftes. Ek bid dat U hulle sal vul met U lewende water. Wys hulle dat U die enigste een is wat hulle sielsdors kan les. Help hulle, Here, om na U toe te draai eerder as om na gebroke waterbakke van hierdie wêreld te draai. Laat hulle U oorvloedige genade en liefde ervaar wat verfrissing bring vir hulle vermoeide siel in Jesus naam. Amen. Jesus se woorde, ek is dors, herinner ons dat die God van die heelal kies om ons menslikheid te verstaan en te deel. Sy dors aan die kruis was deel van sy opoffering dat ons nooit weer geestelik dors hoef te wees nie. Mag jy vandag dit beleef dat jou siel se dors geles word in sy teenwoordigheid. Mag jy die vrymoedigheid hê om eerlik te wees oor jou diepste verlange voor hom wat alles verstaan. En mag jy die vreugde ontdek van 'n lewe wat gevul is met die lewende water wat Jesus alleen kan gee. Jou dors word verstaan.